Ek hoor dikwels mense sê vir my, jy moet vergewe en vergeet. En dan is hulle geneig om Paulus aan te haal, ek vergeet die dinge wat agter my is en ek strek my uit na wat voor my lê. Maar wanneer ek en jy vergewe, dan beteken dit nie ons het geheue verlies nie. As Paulus praat van ek vergeet die dinge wat agter my is, is dit in die konteks van dit wat in die verlede gebeur het. En as jy Paulus se storie ken, hy het die kerk vervolg. Hy het gedink hy doen God 'n guns deur die Christendom uit te wis of te probeer uitwis. Maar sy vergeet die konteks waarna hy het skryf, beteken my verlede het nie meer 'n effek, is nie meer 'n ketting spreekwoordelik aan my voete vir waantoe ek op pad is nie. Beteken nie hy het vergeet wat hy in die verlede gedoen het nie. En baie keer wanneer ek en jy mense moet vergewe, wanneer ons mense vergewe, beteken dit nie ons gaan vergeet nie. Beteken nie ons ly in geheue verlies nie. En dan wil ek jou sê, wanneer jy mense vergewe, beteken dit nie ons hoef môre weer saam te braai nie. My pa het altyd hierdie sê ding gehad, once bitten, twice shy, en is dalk nou nie skriftuurlik korrek nie, maar ek dink daar's 'n stuk wysheid in dit. Dat partykeer kom mense ons te na. En dan het ons common sense om nie weer in dieselfde slaggat, nie weer in dieselfde struik te trap nie. Ek glo God verwag van my en jou om te vergewe. Maar haal die juk van jouself af wat jy miskien op jouself geplaas het dat jy moet vergeet. Onmenslik om dit te verwag. Om te vergeet. Ons kan goed onthou, maar mag ek en jy in vergifnis leef elke dag. En my belewenis van vergifnis is dis so swaartekrag, dis 'n konstante. Vandag kan jy vry wees en die lewe doen soos wat God wil hê dit moet doen. Môre gebeur daar iets, môre doen mense iets, sê mense iets, interpreteer jy dalk iets verkeerd en begin al 'n vark in jou hart ontwikkel. Maar kom ons raak ontslaaf van daai goed. Kom ons maak vergifnis deel van ons geestelike dissipline elke dag. Dat wanneer ek in my hart iets teen mense het, dat ek dit met hulle sal uitsorteer. Saam met dit leef ons in 'n sosiale media tyd. En hierdie eyeball to eyeball raak verlore. Ons verleer die kuns om mense in die oë te kyk en te sê, dit wat jy nou gedoen het, dit wat jy gesê het, dis hoe ek dit geïnterpreteer het. Dit het my kwaad gemaak. En vandag wil ek sê, ek vergewe jou. Of miskien het jy mense te nagekom, om na hulle toe te gaan en te sê, vergewe my, ek is jammer oor dit. Ek het 'n fout gemaak, ek het 'n verkeerd opgetree, ek het te vinnig gereageer, ek moes nie dit gesê het nie. So vergifnis is a highway, dis nie 'n one way nie. Partykeer kom ons ook mense te na. Partykeer het ons ook nodig om na mense toe te gaan en dit bly altyd vir my eerste prys om iemand in die oë te kyk en te sê vergewe my. Maar ook as iemand iets aan jou gedoen het, iemand jou te na gekom het, om na daai persoon toe te gaan, 'n afspraak te maak. Mano a mano, persoon op persoon en te sê ek vergewe jou. Ek spreek jou vry. Dit bly 'n keuse. En die wonderlike ding is, God se gees binne my, binne jou, stel jou in staat om mense te kan vergewe, om mense vry te kan spreek. Mag ons in en deur vergifnis leef elke dag. Baie.